al die eer komt u toe. Al die lof en al die eer komt u toe. Want u is waardig, zo lofwaardig, halleluja, prijs zijn naam. Al die lof en al die eer komt u toe. Lieve gemeente en allemaal wat samen met ons naar die uitzending luister, dit is vir my een baie groot voorreg dat ek vanoggend op my verjaardag deur hierdie medium met u 'n paar woorde kan gesels. En al wat ek eintlik graag vanmôre wil sê, dankie Here. Dit word so mooi vervat in 'n lied wat geskryf is. Elke mooi ding wat bestaan, elke vreugde wat ons elke dag beleef, kom van die Here. Al die drome wat ons jaag, elke doelwit waarna ek en jy kan streef, kom van die Here. Dankie Here vir 'n wyse en 'n woord. Dankie Here dat ek my volle droom kan leef. Dankie Here vir die vreugde wat dit bring. Mag elke lewensnood wat mense hoor, hulle hart en siel bekoor, laat die eer aan U behoort. Vanoggend is daar in my hart groot dankbaarheid teenoor die Here. En as ek 'n teksvers kon gebruik, sou ek graag Eksodus 15 vers 11 wil gebruik. O Here, wie is soos U onder die gode? Wie is soos U, verheerlik in heiligheid, gedig in roemryke dade, een wat wonders doen? Ek wil graag vandag vir die Here kom sê, baie dankie vir sy seëninge. En dan wil ek vir die Here kom dankie sê vir die ondersteuning wat 'n gemeente bied, en in hierdie geval in die besonder ons gemeente. Die vreugde daarvan om saam met gelowiges wat lief is vir mekaar die Here te dien, die liefde wat ons aan mekaar kan bied, die vreugde om saam met 'n voltydse span te werk en 'n medeleraarspaar wat in 'n sterk band van eenheid gevorm is. Ek wil vanmôre vir die Here baie dankie sê. En ek wil die geleentheid gebruik om aan elkeen van u wat hier luister, dit maak nie saak of u hier in Pretoria of daar in Vryheid of dalk vanoggend in Standerton, dalk in Harrismith, dalk in Graaf-Reinet, op een van hierdie plekke waar ons mekaar meer as 30 tot 35 jaar gelede ontmoet het. Dank ek die Here vir die ondersteuning wat elke gelowige deur bykans 40 jaar aan ons gebied het. Ek eer ook die Here vir my gesin, en die gebed van my hart is dat die Here my gesinnetjie wat ook saam met my gestaan het deur minder goeie en in goeie tye, vir al die ondersteuning wat ek al die jare gehad het van my vroukie, en dat ek ons gesinnetjie vandag nog almal saam het. Vergin my ook om by hierdie oggend oordenking die Here te dank vir my ou moeder wat nog leef, my broers, my drie broers en my sussie. En mag die Here elkeen van hulle ryklik seën. Ek vertrou dat hierdie Vrydag, die 24ste Februarie, sommer vir u net 'n wonderlike dag sal wees. 'N Dag waarin u ook u dankbaarheid teenoor die Here kan bewys, want wanneer ons begin om te dink wat die Here alles vir ons doen en beteken, kan ons nie anders as om vir hom dankie te sê nie. Here, dit is wat ek graag vanmôre wil doen, om aan U al die lof en die eer te bring, en in alle nederigheid en erkentelikheid te kom sê, Here, ons kan nie een tree sonder U loop nie.
Daar is in ons self niks om in te roem nie, behalwe die genade van die Here. En as gevolg van daar die genade van U, sien ons kans vermore, en sal ons saam in die naam van die Here elke dag aanhou bly loop, totdat Jesus ons kom haal, of totdat ons lewensreis op aarde voltooi is. In Jesus mooi naam. Amen. Ons bring U die lof en eer. Ons bring U die lof en eer. Want U is waardig, so lofwaardig. Halleluja, prijs Sy naam. Ons bring U die lof.